Welkom, Jacques. Enkellopende Jacques Erasmus. Wie het gesê ek is enkellopende? Ek weet het. Hoe weet jy dit? Ek weet nie. Exactly. Hy sê, maar hy is oor by die werk. Jy wil iets sê? Ja, nou gister staan hy nou bekend as Jacques Porkbelly Erasmus. Jy gekyk na sy sosiale media. Dit gaan nie oor my pens nie, dit gaan oor die wat ek gaar gemaak. Hier was 'n kompetisie. Sy kook vernuf of braai vernuf dan nou, nê? Ja. Nee, was dit oor die kompetisie? Ja, maar gaan kyk bietjie na daai foto wat hy gaan plaas het op sosiale media. Dit is baie indrukwekkend. Dankie. Dankie. Het jy vir ons ietsie gelos? Nee, ek het nie. Ongelukkig, die mense het alles opgeëet. So dat ek kon letterlik niks gelos het nie. Hulle het so deel daai goed gegaan. So, sorry julle. Jaag hom uit. Ja, ek dink dit is tyd om te gaan. Jy en 'n paar rugby spelers. Wat kan ons verwag van die rugby? Interessante ding is, daar is 'n peiling gedoen by het News24. Hulle het 5300 mense gevra hoe voel hulle oor die Springbokke? Is hulle, moet hulle bekommerd wees, moet hulle nie bekommerd wees nie? En jy sal nie geloof nie, 58% van die mense het gesê hulle is bekommerd oor die Springbokke en ons moet bekommerd wees. Die rede daarvoor is natuurlik ek glo hulle voel dieselfde as die res van, of dieselfde as wat ek voel basies, is beweeg ons in die regte rigting met die groep spelers wat ons nou het. Daar is spelers in Suid-Afrika wat agtergelaat is wat dalk kan betrokke raak in die groep nou al vir die 2023 Wêreldbeker. Dis wat jy nou wil hê. Jy moet hulle opbring van daai tyd vir nou af vir die Wêreldbeker. En ek voel net daar is 'n paar van hulle wat moet deurkom. Johan Goosen is een van hulle. Ek voel hy moet 'n geleentheid kry, ten minste op laerskakel. Hy is in baie goeie vorm en hy wil altyd 'n in-vorm speler nou daar hê om seker te maak dat jy in die ander spelers help en hy het baie ervaring het of hy Springbok gespeel ensovoorts. So ek glo dit is die rigting waartoe hulle moet gaan. Dan die ander groot rugby hierdie naweek natuurlik is die begin van die United Rugby Championship en dit gaan 'n moeilike een wees. Interessante artikel wat ek hierdie week gelees het van Bismarck Du Plessis. Hy het letterlik op sy trekker gesit en toe lei sy foon antwoord hy Jake White sê vir hom nee, kom, jy gaan nou kom speel. En hy is nou weer terug. Hy is nou saam met die Billermos in Europa op hierdie stadium. Dink hulle is in Ierland nou. So ja, het was interessant geweest hoe hy nou weer terug betrokke raak by Suid-Afrikaanse rugby. Hy het op die stadium gesê hy het opgegee op rugby. En nou is hy weer terug. Maar die eerste wedstryd begin nou vanaand, dit is die Lions teen Zebre. En dan môre is al baie wedstryde wat jy nou kan uitsien. In 2 uur is die Stormers teen Benetton. Nou Benetton het laas jaar die toernooi gewen, so dit gaan moeilik een wees. En die Bulls speel teen Leinster môre net na 7. Sorry, hierdie goed is so klein geskryf en die Sharks speel 7:45 môre aand teen Munster. En ons weet natuurlik Munster is 'n baie sterk span. Hulle was nog al die jare was hulle goed geweest van toe Rassie nog by hulle betrokke was ook. So dit gaan interessant wees en ek hoop ten minste die Suid-Afrikaanse span het begin nie swak nie. Hulle laat hulle ten minste 'n paar wedstryde onder die rug kan kry en wen. Want ons wil as Suid-Afrikaanse rugby wil ons hierna toe gaan en al 4 wedstryde in 1 naweek ons eerste naweek daar verloor nie. Dis dit gaan totale gemors wees as Suid-Afrikaanse rugby as dit gebeur. So kyk ek mense weet nou agter die skerms hoe Bismarck na daai oproep gevat het by Jake White. Jy weet dit onmiddellik. Ander ouens maak 'n U-turn met sy trekker en vat hom onmiddellik en parkeer hom in die skuur. Bismarck dra sy trekker self terug skuur toe. Hy moet dadelik begin oefen. Dis wat gebeur daar. Ja. Maar Springbokke. Ja, die Springbokke speel môre. Wanneer? Hoe laat? 9:00 môre oggend. Die 9:00. Ja, dit is die 100ste wedstryd, maar dis vir my so snaaks as gevolg van die probleme wat die Springbokke die laaste ruk het. Het die 100ste wedstryd tussen ons en die All Blacks nou so afgewater geraak want almal verwag dat die All Blacks ons 'n groot pak slaag gaan gee. En gister het ek met 'n paar mense gepraat en hulle is meer gefokus op die United Rugby Championship as wat hulle oor die Springbokke opgegee. So ja, dit is hartseer, maar soos ek gesê het, ons moet 'n development wees in die Springbokke en ek voel nie op hierdie stadium is dit nie daar nie. Ons sit met dieselfde groep as wat ons in 2019 gesit en hulle word net elke naweek weer gekies. Ons moet 'n bietjie jonger bloed ook intrek. Ek sien Pieter de Villiers, oud afrigter, het gesê, jy sit met Cheslin, maar jy kry nooit die bal nie. Sê wie weet dit is 'n magic hier kom ook, maar jy kry letterlik 2 keer as hy gelukkig is die bal. Ons hou net by dieselfde ding oor, maar Cheslin het toe nou die groot eer gekry, die hoogste eer bewys vir 'n beroeps rugby speler in Suid-Afrika en dis die speler se speler van die jaar. Het hulle hom toe nou dit vir hom gegee en ek kan dit absoluut dink. Dit fenominale seisoen gehad. Ja, maar jy kan ook dink hy was laas jaar was hy ook die Europese speler van die jaar gewees of jaar voor dit. So hy is in so goeie vorm en dit is baie hartseer dat Suid-Afrika hom nie kon speel nie as gevolg van sy besering. Want ek dink hy het 'n baie groot rol wat hy speel by die Springbokke. So ek weet Elon Musk hou ook sy loopbaan dop want hy sal definitief die maan en Mars speler van die jaar ook wees as hy die dag dan oor gaan soontoe. Ja, jy is baie innoverend vanoggend sien ons ook Jornay met al die braai.
Ja, nee, ons glo jou. Ja. Kom ons kyk na die Indiese Premierliga. Ek dink jou spannetjie vaar nogal nie te sleg nie. Hulle doen oké op hierdie stadium, maar hulle het hulle laaste wedstryd verloor teen Kolkata Knight Riders. Maar Dis my span. Milie afgeskrik. Ek weet. Ek het nou hier besig om iets te lees en hier volgende oomblik gaan Elsa so ek is soos is ek net geskrik. Dis hoekom jy pers aan het want dit is die Kolkata Knight Riders. O, dis die Kolkata dag. Ja. Hy is baie hartseer vir my, ek gaan nie ook nie. You know, ons kan teen enige span verloor, Pawe Kolkata, maar dankie. Maar die Suid-Afrikaners doen goed. Gisteraand het Quinton de Kock natuurlik sy weer 55 geslaan. Hy is in baie goeie vorm. Hy is een van die spelers om voor te kyk. In die IPL is ook die Wêreldbeker wat in volgende maand plaasvind. En Andrich Norkia is ook Kagiso Rabada, wat ook genoeg goeie vorm is, wat vir ons fantasties is. Byvoorbeeld, Andrich het nou dag 2 paalkies vir 12 loopies maar gevat in sy 4 balbeerte. Vir dit in T20 wedstrijd is ongelooflijk goed. En Kagiso het 3 paaltjies van 37 gevat. So dit is baie goeie nuus vir ons in die toe vir die Wêreldbeker. Ek sien baie uit en ek voel ons het baie goeie span op hierdie stadium en ek beloof julle nou ek gaan my hand nou vir julle op iets sit. Wagtelik. Bangladesh gaan in die semifinale speel in die T20 Wêreldbeker. Sit jou hand op die cricket reëlboek. Is dit so? Dan Formule 1. Hierdie naweek raak vir my net al hoe beter. Ja. Verstaan jy, dis rugby 9:00, tipsy teen 11:00. Wanneer is die Formule 1? Hulle is in Rusland, soos vroeg. Ag nee. Ja, so moet vroeg opstaan. Oeh, ek moet gaan seker maak, ek dink amper, dit is omtrent so 8:00, 9:00 se kant. Ook in die oggend? Ja. Ek gaan seker maak. Die oefenrondes en die kwalifisering is baie vroeg. Dit is in Rusland, so dit moet vroeg wees. Dit gaan ook interessant wees. Maar wat kan die middag doen? Ek hou op mal oor as dit so 3:00 die middag is. Dis die lekkerste. Vooral dan kan jy middag slaap jy ook in werk. Ja. Die eerste ding wat ek moet oor praat is, FN het besluit, hulle het ons gewoonlik die donderdag oefensessies gehad in Monaco. Daar was, die rede daarvoor is in 1950 hulle gedoen vir Session Day van Jesus Christus. Dis kom hulle het gemaak het en gesê het, vrijdag moet oop wees. Sodat hulle nie vir juist vir dit. En nou gaan hulle het wegvat. So wat nou gaan gebeur is, hulle gaan normale naweek hê, waar hulle vrijdag eers hulle eerste oefening rond te zet, en dan saterdag 2, en dan kwalificering ook op saterdag. So daar is helemaal weggevat vir 2022. Dit is hulle eerste keer wees in 60 jaar, wat het verander is. En dan, die nieuwe skedule is uit, maar ons kan nie sê uit nie, hy was half uitgelek. So dit was nie eintlik, die publiek moes dit nie gesien het nie. Maar interessante ding, ons weet nog nie of het precies so gaan wees nie. Interessante ding is, hulle gaan 2 keer in Amerika ry. En die nuwe een wat hulle bygevoeg het, sien ek, is Miami. En daar was ook nooit 'n wedren daar gewees nie. So ek weet nie precies wat gaan het wees nie. Ek neem aan, het gaan straatreesies wees. En die ander ding wat ek ook gesien het, wat bygekom het, is die Turkse Grand Prix is weer terug. En die Mexicaanse Grand Prix is ook weer terug. En die Chinese Grand Prix is terug. So dit is goeie nuus en ek is bly hulle kan weer, en die Canadese Grand Prix is ook weer terug. So as hulle hierdie kan volhou, sal dit fantasties wees vir die volgende seisoen, dat hulle weer kan normaal wegtoer in plaas van hierdie jaar, wat hulle elke keer hierdie een moet kanselleer en dan daarin bysit en daarin weer kanselleer. En dit was absoluut een deur mekaar spel en die Formule 1 spanne het geklaar daaroor, want hulle weet nie, hulle kan nie hulle logistiek achter mekaar kry as gevolg van dit nie. So hooplik bly hulle by hulle skedule en dit gaan baie interessant wees om te sien waar in Miami gaan hulle ry. Want dit was die eerste ding wat my aangeval het, is die Miami ene. Ja, het is in die discos. Disco to disco. Van die een draaklordse huis en die ander draaklordse huis. Nee, Jorna, jy gaan nie meer. Het jy die tyd? Ja, wat die tyd wil jy weet? Van Sondag nou? Voor Sondag, reisdag. 2:00 die middag. 2:00 die middag? Ja. Yes! Ja, maar ek sien jy, jy is recht met die, dit lyk vir my die oefenrond is nogal vroeg in die oogend. Ja, die oefenrond is al vroeg geweest, want hulle begin het vroeg in die. Ja, die wedren is 2:00 Sondag. Kom ons hoop nie, dit is Rusland, dit is koud daar so. Kom ons hoop nie, dit nie reën of sneeuw of iets is dit nie. En anders gaan dit net te gemors wees. Asseblief. Het baie vinnig, aangesien jy so braai, is jou ginsling bykos. Vrouwens. Ja. Maar as Jacques vir jou braai, dan smelt jy soos een marshmallow. Op die vlamme. Ek sê nie, ek wil sê, dit is patatobyk. Patatobyk. Dit is my ginsling, ja. Dit klink vir my goed. Jacques, baie dankie, geniet jou naweek. Dit was fantasties. Dit was een baie vinnige antwoord. Ja. Dit is wat my bekommerd maak. Het jy iets vir Christia Visser? Is hy? Sy is ons volgende gas. Ja, daar sit sy, ek sê nou ja. Ja, nou het jy moeilikheid. Beste leen wen. 17 shots. Kom ons gaan groen.